Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie regtig pragtige Dinsdagoggend. En ja, ek hoop dit gaan goed met jou. Ons is besig met Johannes 8. Ja, en dit is 'n lang hoofstuk en ons vat dit stukkie vir stukkie want daar's so groot en so baie waarhede daarin dat ons nie oor dit wil jaag nie. En daarom volgens vers 52. Die Jode het toe vir hom gesê, nou weet ons verseker dat jy 'n demoon het. Abraham het gesterf en ook die profete, en tog sê jy, as iemand my woord bewaar, sal hy die dood tot in ewigheid nie smaak nie. Jy is tog nie belangriker as ons voorvader Abraham wat gesterf het nie. En die profete het gesterf. Vir wie gee jy jou uit? Geliefdes, ons lees tot sover. En hier is eintlik die punt waarom dit gaan. Is Jesus belangriker as hulle voorvader Abraham, wat die vader van al die gelowiges is? Is Jesus belangriker as al die ander profete verhale? En dit is 'n geldige vraag. Ek en jy moet eers stop en besef, maar dit is 'n geldige vraag. En die antwoord op hierdie vraag is mos ja. Ja, Jesus is. Hy is soveel meer as dit alles. Soveel meer as Abraham, soveel meer as al die profete. Later dan gaan ons nou in die teks agterkom hoe Jesus kom bevestig, maar hy is God. Nee, ons gaan nog daarby kom, maar ek en jy moet besef, Jesus is nie net een van die profete nie. Jesus is nie 'n goeie mens wat hier op aarde was nie. Hy is die seun van God, hy is God self. So ja, die vraag is 'n geldige vraag. Hulle het net nie die antwoord aanvaar nie. Aanvaar jy die antwoord? Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. En ja, Here, dankie dat ons hierdie pad deur Johannes mag stap. En vir al hierdie hoofstuk wat so baie diepte en waarheid het. En ja, Here, ons vra dat U met ons mag wees, dat U ons sal seën tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.